Elkeen van ons moet deur hierdie 3 valleie gaan. Jy kan dit nie misloop nie. Jy kan dit nie verbysteek nie. Jy kan dit nie skiep nie. Jy kan nie jou daaruit onderhandel nie. As jy wil impak maak in hierdie lewe, moet jy deur hierdie valleie gaan. Jy moet. God se gees vat jou in hierdie valleie in. Hierdie valleie is nie om jou te breek nie, maar om jou te bou. Hierdie valleie is om jou te vorm. Hierdie valleie is om jou op 'n plek te bring wat jy besef, ek is nie net gered om hemel toe te gaan nie. Hallo? Ek is nie net gered om hemel te maak nie. Ek is nie net gered om hel mis te loop nie. Jy is gered om 'n verskil te maak. Jy is gered om impak te maak. Jy is gered om 'n geestelike impak te maak. En so hierdie valleie vat jou van roeping af tot impak. Sê roeping, impak. Jy is nie geroep om net 'n gewone gemeentelid te wees nie. Jy is nie geroep om net Sondag hier te sit en 'n lekker diens te hou nie. Jy is nie gered om net lekker kerk te hou nie. Amen. Jy is geroep om 'n verskil te maak. En impak beteken, die Here gryp in jou lewe en hy verander, hy vorm, hy maak jou op so wyse, so mate, maak hy jou, dat sy heerlikheid begin deur jou te skyn. Amen. En wanneer die heerlikheid van die Here deur jou begin skyn, begin mense rondom jou aangeraak word deur daardie heerlikheid van God op jou lewe en hulle begin verander. Jou lewe maak dat mense verander. Was jy al in 'n situasie gewees dat jy in 'n ding inloop waar mense besig was om te skinder of kwaad te praat of vuil grappe te vertel en hulle weet dat jy's 'n kind van die Here. En dan stap jy binne in daai situasie in. Dit lyk asof hulle aanval kry. Jy het al gesien. Hulle weet nie wat om verder te praat nie. Dis die heerlikheid van God in jou lewe wat maak dat daai mense nie verder kan aangaan met dit waarmee hulle besig is nie. En latere jare begin daai mense na jou toe te kom, een na die ander kom na jou toe, voor hulle pelle en voor hulle vriende en voor daai familiegroepering, is hulle baie braaf, en hulle sê allerhande goeders agter jou rug, maar hulle weet, wanneer die pop op die fan slaan, weet hulle, na wie hulle moet gaan. Hulle weet, wie moet hulle gaan sien. Hulle weet, wie se gebed het impak en het krag. Dan kom hulle een na die ander na jou toe, en vra vir jou, asseblief bid vir my. Ek het die Here nodig in hierdie situasie. Dan moet jy gereed wees. Jy mag nie veroordeel nie, jy mag nie kritiseer nie, jy moet Jesus wees vir hulle, jy moet dit uitstraal en jy moet hulle help. Amen. Al het hulle jou seer gemaak, al het hulle jou te nagekom, al het hulle jou beskinder, al het hulle jou wat ook al teenoor jou gemaak. Van roeping tot impak. Nou wat is geestelike impak? Spiritual impact happens when God transforms and shapes your life so that His glory flows through you and touches the people around you, helping them grow, mature and become disciples who also impact others. Amen. Kyk die volgende. God works in you so that He can work through you to change others. Amen. Loof die Here. Alles wat nie lyk soos Jesus nie, moet uitgesny word. Alles wat nie lyk soos Jesus en praat soos Jesus nie, moet gekanseleer word, wegkom uit jou lewe uit, sodat sy heerlikheid deur jou geskyn kan word, dat mense Jesus in jou kan sien. Amen. En wanneer dit gebeur, sal mense beginne verander rondom jou. Nou wat is hierdie eerste vallei? Dis die vallei van roeping. By hierdie vallei roep God jou na hom toe. Hy roep jou na hom toe, sodat hy jou kan bekeer, soos wat hy vermoere hierdie kosbare mense na hom toe geroep het. Hy het hulle na hom toe geroep. Dan sê hy die volgende, dan sê hy, volg my. Dan maak hy jou 'n disipel. En dan, nadat hy gesê het, volg my, dan stuur hy jou.
Amen. So Esegiel is hier in ballingskap, en dan ewe skielik, terwyl hy in ballingskap is, terwyl dit nie goed gaan met hom, hy's in noute, hy's in 'n laagte van sy lewe, hy's sonder sy mense, hy's weg van die tempel af, hy kan nie die Here aanbid soos wat hy hom aanbid het nie, hy's hier tussen goddelose mense, gaan die hemel vir hom oop, en hy sien die gesigte van God, en hy sien hoe God is. Wat sien hy? Hy sien die liefde van God. Hy sien God se grootheid. Hy sien sy almag. Hy sien sy toekoms. En hy sien dat hy is in werklikheid, terwyl hy in ballingskap is hy vry in die Here. Hy's vry. Vermoere hierdie mense wat hier vorentoe gekom het, die hemel was vir hulle oop gewees. Vir 'n oomblik het hulle gesien God se liefde, dat die Here wil nie hê dat een moet verlore gaan nie. Maar God was so lief vir hulle, dat hy 'n hele diens laat draai, om hulle na hom toe te trek. Dis waaroor dit gaan. Kan u net bedink, as een persoon tot bekering kom, sê die woord van die hemel, daar is 'n jubel en juig in die hemel. Dink net wat vanmôre gebeur het. Kerk, en daarom dank ek jou, wanneer iemand opstaan en vorentoe stap. Dit moet net nooit uit gewoonte wees nie, maar dit moet uit dankbaarheid. Here, nog een het na u toe gekom. We are here to plunder hell and populate heaven. Amen. We are here to plunder hell and populate heaven. Nog een het het gemaak. Nog een het het gemaak. Prys die Here, kerk. Dis julle gebede, dis julle heerlikheid wat julle uitstraal. God se heerlikheid deur julle lewe wat uitstraal, wat maak dat mense hulle hart en saak vir die Here reg maak, en hulle hart vir die Here gee. Daarom wil ek jou uitnooi. Daarom wil ek jou challenge, wil ek jou uitdaag. Nooi mense, moenie skaam wees vir die kerk nie, moenie skaam wees vir die beweging van God se gees nie. Die Here weet presies wat in mense se lewens aangaan. Daarom sê ons, o Gees van die Here, doen net wat u wil in hierdie plek. As u wil praat met hierdie mense, praat met hierdie mense. As u mense wil aanraak, raak hierdie mense aan. Maar Here, hierdie kerk sal nie dit stop, die beweging van God se gees nie. Sê jy amen vanmôre? Amen. Is die hemele geopen en het ek gesigte van God gesien. Hy het nie net die gesigte van God gesien nie, hy sê, en die woord van die Here het uitdruklik gekom tot Esegiel, en die hand van die Here was daar op hom. Wie in hierdie plek kan vanmôre die verklaring maak, die hand van die Here is op my. Elke kind van die Here behoort nou sy hand op te geskiet het in die hemel in en sê, ek weet, die hand van die Here is op my. Jy is 'n gemerkte van die Here. En as jy 'n gemerkte van die Here is, kan en mag ek nie God se gemerkte aanraak nie. Ek mag nie God se gemerkte iets van daai gemerkte sê nie. Amen. Ek sê dit 100 keer in hierdie plek. As jy nie iets goeds van iemand kan sê nie, bly stoem. Bly stoem. Gewone Afrikaans, shut up. Bly stil. As jy nie iets goeds vir iemand kan sê nie, bly stil. Ons moet, my ma het dit vir my geleer, daar's goed in almal se lewe. So kyk net, jy sal die goed sien. En ek het verlede Sondag gesê, al sê jy jou hande is mooi, maar iets is mooi in daai persoon se lewe. Amen. Dan hierdie gedeelte in vers 28 van hoofstuk 1, en toe ek dit sien, het ek op my aangesig geval, en die stem gehoor van een wat spreek. Wanneer jy in die teenwoordigheid van God kom, kan jy nie anders as om te surrender, oor te gee, te sê, Here, ek kan nie aangaan soos wat ek aangaan, ek gee oor, I surrender, want ek weet, jy is in beheer van my lewe. Hou op om te probeer self op hierdie pad bly. Laat toe dat God se gees jou lei en leer in alle waarheid. Amen. Dus dit is, God roep eers die persoon voordat hy daardie persoon gebruik. God roep eers die persoon voordat hy daardie persoon gebruik. Hy roep jou nie eers om 'n pastoor te wees nie. En dan word jy gered nie. Party lyk so.
Hy roep jou eers na hom, dan roep hy jou vir hom. Hy roep jou na hom, en dan roep hy jou vir hom. Dan stuur hy jou vir sy koninkryk. Amen. God roep eers die persoon voordat hy daardie persoon gebruik. En voordat hy jou en my kan gebruik, is daar 'n volgende vallei wat deur ek en jy moet gaan. En baie van ons wil sê, nee Here, nie hierdie vallei nie, not the tikkie nie. Hierdie vallei is 'n lelike vallei. Dis hierdie vallei wat die Here my gryp en vir my sê, mannetjie, jy het te groot geraak vir jou skoene, hoor. Mannetjie, jy dink jy's die Mackie van die plekkie, nie daai Mackie nie, maar jy dink jy's die Mackie van die plekkie. Ek gaan vir jou vat, en as ek jou vat ek jou nie bioskoop toe nie, ek vat jou operasiesale toe, en ek vat daai gesindheid uit jou uit, daai karakter uit jou uit, daai maniertjies van jou uit, jy dink mos jy so gebore, nee nonsens man, jy's nie so gebore nie, jy moet net regkom, amen. En die plek waar jy kan regkom is in 'n plek van noute, in 'n plek van vallei, 'n plek van laagte. En dis hoekom hy sê, in hierdie vallei van transformasie, gaan die Here iets in jou en my lewe doen, wat hy moet doen, voordat ons kan impak maak in hierdie lewe. Jy kan nie gebruik word deur die Here, as jy nie deur hierdie vallei kom nie. Jy kan ook nie hierdie vallei probeer skiep nie, om mis nie. Here, ek wil van roeping, wil ek reguit deurgaan na impak toe. Jy kan nie. Dit werk nie so in hierdie lewe nie, maar daar's goeders in jou lewe, wat moet uitkom, wat moet uitgesny word, wat moet geopereer word, wat moet afgehaal word, wat moet afgeskuur word, en die Here gebruik verskillende maniere, om daai goed uit te kry. Hy sal tot jou skoonmaag gebruik, maar hy sal hom gebruik. Hy sal hom gebruik. As ek kyk na die polisie, dan sê ek, Here, ek dink daar moet dubbel genade wees, op polismanne, en polisievrouens, want die Here weet, ek weet nie of hulle hemel sal maak nie. Daar seker goeders in hierdie lewe, wat maak dat jy word gekastei, maar is hierdie goeders wat maak dat jy moet regkom. Amen, so moenie hierdie vallei mis nie. Hy sê in Jesegiel 3:22, hy sê, en die hand van die Here was daar op my. Gesag, autoriteit, sy hand is op my. En hy het vir my gesê, staan op, gaan uit na die laagte, en ek sal daar met jou spreek. En nou dink hy, gaan hierdie goddelike openbaring kry. Wat gaan u vir my sê? Die Here sê, staan op. Ek staan toe op, en gaan na die laagte uit, en kyk, die heerlikheid van die Here het daar gestaan. Ja, ek weet nie, hoe was dit? Hy het daar gestaan, hy het dit gesien, met sy oë het hy gesien, daar staan die heerlikheid van die Here. Soos die heerlikheid wat ek by die Kebar rivier gesien het, en ek het op my aangesig geval. Jy kan nie dieselfde bly in die teenwoordigheid van die Here nie. Jy kan nie dieselfde bly wanneer jy die heerlikheid van die Here beleef nie. Ek sê vir jou, jy kan nie dieselfde bly wanneer God se gees in 'n diens begin beweeg nie. Jy kan nie dieselfde bly wanneer jy ervaar die Here is in hierdie plek nie. Jy kan nie dieselfde bly nie. Maak nie saak aan wat jy verslaaf is, aan wat jy vasgebind is nie, daai goed kan nie langer beheer oor jou lewe hê, wanneer jy die heerlikheid van die Here sien staan nie. Jy val op jou aangesig, jy surrender, jy gee oor en sê, Here, ek weet U is 'n werklikheid. Nou dink hy gaan goddelike openbaring kry en al wat die Here vir hom sê is. Toe kom die Gees in my en laat my op my voete staan en hy het met my gespreek en vir my gesê, gaan in, sluit jou toe in die huis. Here, waar is die openbaring? Ek gaan vir jou nou openbaring gee. Maar ek vat jou een kant toe. Want dit wat ek vir jou gaan sê, gaan hard wees. Ek wil nie dit by iemand anders sê nie. Want jy gaan jou doodskam vir dit wat ek gaan sê. So ek wil jou in jou huis vat. Ek wil jou alleen vat. Want wanneer ek jou vat, gaan ek jou vat. En ek gaan jou verander. En hierdie nikke en grille en gieretjies van jou, ek gaan dit uitsorteer. Waar? In die teenwoordigheid van die Here. Amen. Kind van die Here, dan gaan hy verder. Wat is so? God works in you before he works through you.
Maar kyk hierdie skrifgedeelte, 26. En ek sal jou tong aan jou verhemelte laat klewe, sodat jy stom sal word. Ek dink ons praat te veel. Amen. Stem iemand saam met my vanmôre, ek dink ons praat te veel. En wanneer ons praat ons 'n klomp nonsens. Amen. Daar's 'n skrifgedeelte, jy sal dit nooit vergeet nie, Matteus 1, 2, 3 en 4. 12:34. Jy gaan dit nie vergeet nie. Matteus 12:34 sê die volgende. Hy sê, dis nou nie julle nie. Dis plek en elders, maar die tweede gedeelte is ons. Hy sê, addergeslag, hoe kan julle goeie dinge praat, terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. En dan vers 36, maar ek sê vir julle, dat van elke ydelle woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Nou dink net hierdie week wat verby gegaan het. Dink net al jou gesprek, vinnig, as jy net sluit gou jou oë, en dink net gou terug. Wie het jy ontmoet? Wat het jy gesê? Wat het jy gespreek? Met wat se houding het jy dit gesê? En vra vir die Here of dit alright is, dat hy dit vanmôre in hierdie auditorium moet speel, wat jy gesê het. Is almal in hierdie plek alright, as dit gespeel word, van wat jy gesê het, hierdie week? Ek dink baie van ons sal sê, Here, dit was ydelle woorde gewees, ek is jammer, Here. Wat is 'n ydelle woord? Dis leeg, dis negatief, dis sleg, dis minagtend, dis afbreekend, dis nie van die Here nie, dis niks met die Here te maak nie, dis ydelle woorde, en ek en jy gaan rekenskap gee, en daarom in hierdie proses gaan die Here ons tonge begin toemaak. Het jy al 'n situasie gekom waar, en ons is hierdie hele jaar is ons besig met die tema van hosting His presence. Om sy teenwoordigheid so te vestig in ons midde, nie net op 'n Sondagdiens, maar in jou voertuig, by jou huis, by jou werk, moet jy so bewus wees van die teenwoordigheid van die Here. En as jy bewus is, aanhoudend van die teenwoordigheid van die Here, en jy begin in nonsens te praat, vra ek, Here, plak my tong aan my verhemelte vas, dat ek in een oomblik net sal stop met dit waarmee ek besig is. Is daar nog iemand in hierdie plek wat sê, Here, doen dit ook met my? Doen dit ook met my, plak my tong aan my verhemelte vas, Here, dat ek ophou om leë, ydelle woorde te uiter, en dat ek woorde sal praat, wat opbouend is, wat God gedrewe is, woorde van die Here, wanneer ek spreek, dan het dit impak, dit maak impak, ek gaan nie my betrokke wees, by leë, slegte situasies, ek wil my uit die voete uitmaak, ek hou nie van mense wat negatief is nie. Ek hou nie daarvan om in 'n groepering in te kom nie. In die afgelope tyd vind ek my baie in situasies wat ek sê, Here, asseblief, vat my net hier weg, laat hierdie ou net ophou, laat hy net ophou praat, ek kan dit nie meer vat nie. Dit voel asof ek honderde duisende rooi mure in my het, wat my byt van alle kante af. Ek wil net uit hierdie situasie uitkom, want die Here weet, ek wil nie gevang word in 'n plek, waar die Here nie vereer en verheerlik word nie. Amen. Ek spreek dit oor hierdie hele gehoor uit. Rooi mure soos nog nooit van tevore, dat jy, wanneer jy in 'n situasie is, wat jy voel, dis nie reg nie, dis nie van God nie, dis leeg, dis ydel, dis ligsinnig. Kom uit! Amen! Amen! Private transformation produces public authority. Laat die Here jou uitsorteer in jou binnekamer, want hy het die vermoë om vir jou te sê, as jou skoonma vir jou dit sê, dan staan vir weke oneenigheid, maar as die Here vir jou sê, en jou skoonma kan reg wees, maar jy maak asof sy nie reg is nie, jy weet sy die regte dinge nou gesê, maar jy hou nie daarvan dat dit skoonma is wat dit vir jou sê nie, maar as die Here vir jou dit sê,
En sê, bring it on, Here, bring it on, bring it on, bring it on. Skoonma maak ook foute, maar u kan nie foute maak nie, Heer. Bring it on, Here, praat met my. Amen. Want ons wil hier uitkom. Vallei nommer 3. En raai wat, by vallei nommer 3, vat hy jou nie by 'n groot skare nie, hy vat jou nie na 'n suksesvolle verhaal nie, hy vat jou na 'n plek toe, van 'n vallei van impak, wat jy moet impak maak, wanneer die saak alreeds suksesvol is, kan jy nog impak maak daarson. Maar wanneer 'n saak dan kan jy impak maak. Jesegiel 37, en ek het geweet, julle weet van hierdie vallei. 37, die hand van die Here, daar is dit alweer, die hand van die Here is op my, en het my deur die gees van die Here uitgelei, en my neergesit, in die laagte, in die vallei, en dit was vol, Here, is dit wat u nou van my dink? Al hierdie jaar wat voorberei, vir dooie bene, Here, ek verstaan dit nie. Elkeen van ons het dooie bene, in ons lewe. Elkeen van ons het dooie beensituasies in ons lewe, en dit was dor, die woord van die Here sê, dit was dorbene, so hulle was lang jare droog gewees. Lang jare lê hulle daar. En ek wil vanmôre vir jou sê, lang jare begin 'n breek in jou lewe. Daai goeders wat jare droog in jou lewe is, gaan breek vanmôre in die naam van die Here. Daai huwelik wat droog is, daai verhouding wat droog is, daai finansies wat droog is, daai situasie by jou besigheid wat droog is, dis jare, dis dor, dooie bene. Vanmôre sê ek vir jou, God sê, dis genoeg, dis verby. En die Here vra vanmôre vir hierdie gehoor, kan daardie bene lewe? Die Here vra vir hierdie gemeente, kan daardie bene lewe? Kom aan, kerk. Kan daardie dooie, dor bene lewe? Glo jy dit? Glo jy dit regtig? Die Here het jou nie geroep, dat daardie dor, dooie, droë bene aanhoudend in jou lewe moet wees nie. Hy het jou juis geroep, dat jy 'n impak kan maak en 'n verskil kan maak. En hy sê die woorde, Here, u weet dit. U weet dit. U weet of hierdie bene kan lewe. In werklikheid sê hy, Here, hierdie omstandighede lyk onmoontlik, maar Here, niks is vir u onmoontlik nie. En hier sê die Here vir ons, deur hierdie boekie Jesegiel 37, sê hy die volgende, moenie praat oor die omstandighede nie, moenie praat oor dit wat jy sien nie, want Jesegiel kom baie maklik gepraat en gesê, Here, hierdie bene, dis 'n toestand, ek weet nie, Here. En hoeveel keer sê ons nie van dit wat ons beleef en sien en ervaar in ons lewe, sê ons wat ons sien nie. Ons spreek wat ons sien nie. Dit het tyd geword om te sê wat God sê vir daai situasie. Amen. Jou vlees sê, dit kan nie. Jou vlees sê, dit is onmoontlik. Jou vlees sê, jy verdien dit. Maar God se stem sê, profeteer oor daai omstandighede. Amen. En toe sê hy vers 4, vir my profeteer oor hierdie bene, sê vir hulle, verdroogde bene, luister na die woord van die Here. Hey. When the hand of God rests on a person, the Spirit of God fills them, and the Word of God flows through them, then even dry bones will live again. Glo jy vanmôre? As jy dit glo, staan op jou voete en begin saam met my te spreek en te profeteer oor die omstandighede. Jy weet presies wat se droë, dor, dooie bene situasie was in jou lewe. Jy weet. Vanmôre vir 'n paar oomblikke wil ek hê, jy moet profeteer. Pastoor Franso, Pastoor Eddie, kom gou saam met my. Mac, kom saam met my. Kom staan by op. Ek wil hê dat julle moet profeteer oor hierdie gemeente. Ek wil hê dat julle die woord van God sal spreek oor situasies. Dit wat die Here nou in julle hart lê, 'n area,
Pastoor Eddie, jy doen verskriklik baie beradings. Jy weet presies wat besig is om te gebeur. Die Here het vir jou gewys. Maar ek wil hê vir 'n paar oomblikke profeteer in situasies wat jy weet. Huidiglik is dit dorssituasies in mense se lewens. Ek wil hê profeteer oor daai goeders dat daar lewe sal kom vanmôre. Kom ons stem saam. Vader, ons kom in die naam van Jesus. Ons spreek vandag eerste plek in huwelike in die naam van die Here. Vader, daar is soveel misleiding. Die vrees van die Here het verdwyn. En Here, mense lewe in 'n wêreldse stelsel en dan verval hulle verstaan dit nie. Ek spreek vandag in elke huwelik in die vrees van die Here. Ek spreek vandag in nuwe verantwoordelikheid, aanspreeklikheid in die naam van die Here. Ek spreek in elke huwelik, in elke huisgesin, spreek ons vandag in dat mense sal inval by die waarheid van die woord van God. In die naam van Jesus. Ons spreek onder ons tieners in, die kinders in die huise. Here, hulle wat vaderloos is, hulle wat moederloos is. Here, kom met die Gees en tel hulle op, gee identiteit in die naam van Jesus, sodat hulle kan voortgaan. Here, ek ken nie as 'n God wat altyd die underdog vat en hom heel boontoe vat. Here, ons spreek dit in huise in, ons profeteer dit in huise in, genesing, vrymaking, losmaking in Jesus naam. Amen. Here, ons weet Jeremia 1 vers 5 het vir Jeremia gesê, terwyl ek jou in die moederskoot gevorm het ek jou verordineer. En ek spreek vanmôre in, Here, waar mense se gawes, roeping en calling op hulle lewe dooie benerig geraak het. Hulle weet waarvoor God hulle geroep het. Here, hulle weet hulle het 'n gawe gekry, hulle het 'n roeping gekry, hulle het 'n bediening gekry, maar dit het beland in 'n vallei van droë bene. Maar ek profeteer vanmôre oor mense se lewens waar hulle geroep is vir 'n spesifieke gawe, vir 'n roeping en 'n calling en 'n gawe in hulle lewe wat droog geraak het. Profeteer ek nou vanmôre in die naam van Jesus, dat die olie sal begin vloei. Ek sien in my gees, Here, soos ratte wat verroes geraak het, maar ek profeteer nou dat U die olie en die salwing van die hemelse plekke nou sal begin instuur in elke mens se lewe. Hierdie ratte sal begin vloei, hierdie ratte sal begin olie gekry word, sodat hulle sal begin vloei, dit waarvoor U vir elke mens verordineer het. Want elkeen wat hier staan, is geroep, Here, toe hulle in hulle moederskoot gevorm was, en dit wat die vyand skille voor hulle oë gebring het, verwyder ons die skille. Daar waar die vyand pleisies in hulle ore geplaas het, om nie te kon hoor waarvoor God hulle geroep het nie, profeteer ek nou, Here, oop ore, oop oë om te sien, dit wat God vir hulle geroep het. Ons roep het oor hulle, dooie bene sal nou lewe kry, mense sal opstaan met 'n boldness in hulle gawes, hulle sal opstaan met die roeping wat in hulle lewe is, want die teenwoordigheid van God moet deur hulle gawes en hulle roeping vloei, sodat daar 'n verskil gemaak word in Jesus naam. En ons dankie, Here. Vader, ons staan vanoggend voor U, Here, soos wat ons is. Here, 'n volk wat voor U staan, Here, wat nie weet wat om te doen altyd nie, Here, wat nie altyd weet hoe om in die vlees op te tree nie, Here, maar U weet. En ek bid, Here, dat U volk sal roep, Here, dat ons weer U woord sal ken. Here, dat ons weer openbaring uit U woord sal kyk, 'n terugkeer na U woord soos nog nooit van tevore nie. Here, 'n soeke na U woord soos nog nooit van tevore. Nie ek het gehoor nie, nie ek het gesien nie, maar ek het ervaar. Ek het gehoor wat die Gees van God my sê en my inlei. Here, ek bid vir onderskeiding in hierdie tyd soos nog nooit van tevore nie. Here, by elke persoon in hierdie plek, Here, U Gees is in ons. En ek bid, Here, dat onmiddellike onderskeiding sal plaasvind, Here, in alles wat ons doen, Here, dingetjies wat die vyand mooi toemaak met lig, Here, bid ek dat dit onthul sal word in die naam van Jesus Christus. Here, ek bid dat valsheid uitgelig sal word in die naam van Jesus. Here, in ons kerke, in ons gemeenskappe, Here, wat mooi dinge gesê word, maar die Gees van God is nie in dit nie. Ek bid, Here, dat die Gees dit sal ontbloot in die naam van Jesus Christus.
En ek bid, Here, elke persoon, Here, wat die naam aanroep, Here, dat U sal hoor, Here, dat U sal deurdruk in Christus Jesus naam. Here, ek bid vir ons land, Vader. Ek bid waar ons instap, Here, waar daar onsekerheid is, Here, waar besighede vou swaar kry, Here, waar skole swaar kry. Here, wil ek sê, sien ons land, Here. U het 'n land gered as gevolg van een persoon wat uitgeroep het na U. En ek bid vanoggend, Here, dat U sal uitroep oor elkeen van ons, Here, wat U naam aanroep. Here, mag U woord stand hê in elkeen van ons. Here, ek spreek 'n nuwe honger in elkeen se lewe in, 'n nuwe dors in elkeen se lewe in. Here, 'n nuwe soeke na U woord, Here, na U teenwoordigheid, na U krag, Here, soos nog nooit van tevore nie. Nie wat in 1990 gebeur het nie, Here, maar wat vandag beskikbaar is, waar U nou is, Here, waar U nou beweeg, waar U Gees nou wil uitgegiet word, in die naam van Jesus. Spreek saam met my, die hand van die Here is op my. God se Gees is in my. Sy woord vloei deur my, om droë bene te laat lewendig word, in Jesus naam. Amen. Net gou die laaste demonstrasie, woord van die Here wat ek net nou gelees het, die 1, 2, 3, 4 skrif, Matteus 12, 34, selder geslag, weet julle dat nie? Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Dis wat hy sê. Wat kom uit jou uit, wanneer jy gestamp word in die lewe? Gaan jy saamvloek? Gaan jy kwaad raak? Gaan jy padwoede veroorsaak? Gaan jy daai taxi bevloek? Wat kom uit jou uit, wanneer jy gestamp word?